Vandag maak ons beskuit. Ek het nog net een keer in my lewe beskuit gemaak en dit was oneetbaar. So ek het hard gesoek na die mees eenvoudigste weergawe van beskuit en vandag pak ons dit aan. Dit lyk eenvoudig. Ek hoop dit is. Ek gaan vat 4 koppies meel. Ek sukkel ook klaar. Nee, ek kan dit nie inkry daar nie. Liewe ouers, hoe hard moet ek skud? So ek werk omtrent die voorarms, liewe ouers, laat ek net 1 koppie oats daarin sit. Wag, laat ek net. Oh. Dan gaan jy 'n koppie suiker insit en dan sit jy 2 teelepels bakpoeier. Is die goed oud? Hoekom is dit so hard? Ek knip iets net so knip sout. Ekskuus. Dan is dit jou droë bestanddele, sien netjies, netjies. Dan jy meng dit nou so saam, net so eenvoudig. Ek sê vir julle, die gaan eenvoudig wees. Jou nat bestanddele saam meng. Jy vat nou jou 2 eiers saam. Breek dit netjies versigtig. Daar's 'n skil in. Hier is dit. 1 koppie gesmelde botter. En dan sit jy vanilla essence. Net so blerts vanilla essence, soos wat jy goed dink, blerts. Klits. Netjies. Jy gooi dit netjies in. Dan gaan jy dit nou saam meng. Jy meng nou netjies. Vou dit lekker in. Laat dit mooi netjies saam meng. Hoor hierso. Is hier genoeg nat om die spul? Het ek iets gemis? Voel vir my, dit is nou baie droog. Moet ek op die melkie insit. Goed, meng voort. Meng voort. Hoor hier, ek wil nie vir julle lieg nie, die spul lyk droog. Dis mos 'n deeg, jy kan maar so hande gebruik. Hoe? Kan jy sien? Jy moet nou die pan goed botter, want jy moet nou nie laat die droë spul daar vassit nie. So botter goed. Alle eerlikheid, gaan koop net 'n boks beskuit. Goed, jy gaan nou dit hier insit. Dis uit. Hoor jy, hoekom voel dit vir my ek het nie genoeg mengsel vir die grootte van die pan nie? Ek het hom nou so plat gedruk as wat ek kon. Daar's nou 'n stukkie in die pan wat nou nie beskuit het nie. Dan gaan jy dit nou in die oond sit vir so 30, 45 minute en dan moet die nou bak. Dit is nou 45 minute later, ons gaan nou uit die oond uithaal, dan kyk ons hoe lyk dit. Sny soos wat jy van jou grootte van jou beskuit hou. Dan gaan jy dit nou in die oond sit op sy laagste stelling en hy gaan nou vir 'n uur uitdroog. En dit is nou heel wat later en die spul het ook nou al afgekoel. Dit het vir 'n hele ruk in die oond op sy laagste stelling gesit. Maar dis netjies. Dis hard. Dis beslis beskuit. Ek kom ons proe maar. Ek het nou vir 'n koppie koffie gemaak. Ek gaan hom nou maar hier indip. Dit is lekker. Dit is hard, maar is lekker.